Hierdie week op Inderdaad, kyk ons na Kersfees, want ons need iets om na vooruit te sien. En wat beter om na Kersfees te sien as toys. Hierdie week op ons commerciële breek, kyk ons na toys van Brixton. Brixton, maak toys vir elke dag. Brixton, sy nuwe lyn van speelgoed is uit. Look what I got for my birthday! Ek ook! Brixton, sy nuwe speelgoedlyn is uit. Jy kan saam met speel soos 'n motorkie, 'n trok. En as jy dit op mekaar sit, is dit 'n dubbeldekker bus. As jy meer of een op mekaar sit, dan is jy besig om 'n muur te bou. Brixton se speelgoed, dit is durable, reliable. So durable, dit sal nie ewen breek nie. Okay, los vir Dyna. Brixton, ons kry toys, want toys is lekker. Hierdie week kyk ons na Kersfees. Dis toe ek nog gedink het, ons het mos nog nie 'n koorsteen nie en ons bly in Bloemendal. Dis van die dal af, meisie. En ek dink wat beter hoe om Vader Kersfees in te invite as om my deur 'n bietjie skreefies oop te maak. Toe my ma en pa gaan slaap het, het ek dit bly die deur oopgesluit, bietjie oopgemaak en weer gaan slaap. Want ek dink mos Kersvader moet 'n entry point kry om my geskenke te drop. Wel die volgende oggend was daar niks in die huis nie. Die voorhuis leeg gesteel. My pa het toe vir my 'n Brixton toy gekry. Dis wat Brixton onthou het, want ek was amper gegooi deur een van daardie mooi toys. So ek kyk na jou. Kyk mooi as jy nie 'n koorskin het nie, onthou om jou deur te sluit. Inderdaad, Afrikaans met sous.